Jy het nie misluk om 'n stabiele lewe te bou nie. Jou lewe het net opgehou om stabiel te wees. Jy het alles reg gedoen. Jy het hard gewerk, jy het opgedaag en jy het iets vir jouself opgebou wat stabiel was. Maar toe verander alles ewe skielik. Jou inkomste het onvoorspelbaar geraak en ewe skielik het al die rekeninge beginne opstapel en daai lewe wat een keer stabiel gevoel het, het nou baie onseker begin voel. Dit mors met jou kop en dis nie dat jy net worry oor die geld nie, maar nou begin jy jouself te bevraagteken en jy vra vir jouself, wat doen ek verkeerd? Hoekom voel dit asof alles agteruit gaan? Maar hier is die waarheid wat niemand jou vertel het nie. Die wêreld het verander baie vinniger as wat jou inkomste verander het. Die geld wat genoeg was voorheen om deur te kom, is glad nie meer genoeg vandag. So dit beteken nie jy is 'n mislukking nie. Dit beteken net jy het jou huidige opsies ontgroei. Jy hoef nie oor te begin nie. Jy moet net iets byvoeg wat vir jou lewe nou sal werk. As jy miskien so voel, skryf hieronder vir my gereed en ek sal vir jou 'n PDF stuur om jou te wys wat het ek in my lewe bygevoeg om alles vir my te verander. Of jy is welkom om my te WhatsApp. My selfoonnommer is hierbo in my bio.